Goeiedag my klomp jong bioloog. Dis nog 'n graad 10 les hierso van meneer Fourie van Hoërskool Durban wil. Ons kyk vandag na seldeling en die spesifieke soort seldeling waarna ons gaan kyk is mitose. Daar is hy. Okay. Nou daar is twee tipe seldelingsprosesse, maar die een wat julle in graad 10 gaan leer is hierdie eenvoudige prosesie wat jy daarso het. Nou ja, as jy kyk na hierdie prentjies, wat ons het is 'n oorspronklike sel. Enige sel, kan jy witbloedsel wees, kan beensel wees, kraakbeensel, enige van jou gewone liggaamselle wees. En dan op 'n stadium gaan daai sel wil verdeel om twee ander selletjies te vorm. So, jy gaan sit met 'n moedersel en dan gaan jy twee identiese dogterselletjies maak en die manier of die proses wat ons gaan gebruik om dit te kan doen is die proses van mitose. Okay, dis 'n seldelingsproses. Daai sel gaan deel in daai twee selletjies in. Hier sit ek net vir julle mooi voorbeeldjies daarvan of regte prentjies van verskillende selletjies wat mitose ondergaan wat identiese dogterselletjies gaan vorm. Hierso sit jy net met 'n organisme wat ook hierdie manier gebruik om te voor te plant, om te vermenigvuldig. Right, so kom ons begin met ons mitose. Okay, op hierdie slideshow het ons dan nou heidaglik twee tipe selle waarna jy moet kyk. Daar is een soort sel, somatiese selle, en daar is 'n ander soort sel, okay, geslagselle. Nou, somatiese selle is al jou gewone selle, soos wat ek nou vir julle genoem het, kraakbeensele, beenselle, senuweeselle, witbloedselle, epiteelselle, ensovoorts, ensovoorts. Dis al jou normale liggaamselle, okay, wat jy het. Dan 'n uitsondering van ander selle wat jy kry, behalwe liggaamselle of somatiese selle, is jou geslagselle. Nou, geslagselle is in 'n baie spesiale kategorie, want geslagselle, ons sit natuurlik hierso met ons liewe vriend, die spermselletjie, wat natuurlik by mans voorkom, as hy mannetjie se teken, en dan kry ons hierso ons eierselletjie, wat natuurlik by vrouens voorkom, as die vroulike tekentjie. Alright, nou wat hierdie selletjie spesiaal maak, is die feit dat hulle sit met die helfte van die oorspronklike kromosoomgetal. Nou, as jy nie weet wat kromosoomgetalle is nie, is jou DNA is gerangskik op strukture wat bekend staan as kromosome. En in elke liggaamsel, soos wat jy hier staan, in daai selkerring, in graad 9 het jy ons geleer, die selkerring huisves die DNA. So in elkeen van hierdie selkerne is daar 'n totaal van 46 kromosome. Maar geslagselletjies, hierdie ouens, bevat die helfte daarvan. Binne hom is daar net 23 dae. En daar binne raai kerring is net 23 daarso. Okay, 23. Okay, terwyl hierdie oudjies almal 46 het, almal van hulle het 46. Right. En dit is wat hierdie twee selletjies spesiaal maak en dit is hoekom hulle 'n ander tipe seldeling gebruik wat julle daar sien. Hulle maak gebruik van meiose, want meiose halveer die kromosoomgetal. Okay, so hou dit net 'n gedagte, maar ons gaan nou werk met mitose. Mitose vat 'n gewone selletjie en dan maak hy twee identiese selletjies. So jy sit met 'n gewone selletjie met 46 kromosome binne die selkerring en dan maak jy twee dogterselletjies wat ook identies is, ook met 46 kromosome. Alright. Binne die selkerne. So hulle is nie net identies aan mekaar nie, hulle is ook identies aan die oorspronklike moedersel. Alright. Nou wanneer sal ons hierdie manier gebruik vir selle om te wil verdeel? Nommer 1 is wanneer ons natuurlik groei. Nommer 2 is wanneer ons weefsel het wat herstel. Ons almal is aktief. Partykeer val ons van die fiets af, partykeer gooi iemand ons ongelukkig raak, partykeer kry ons seer of swak 'n enkel in sport. Die punt is dit raak gesond en daai gesond raak proses is wanneer die beskadigde selle fisies maar afgebreek word en nuwe selletjies word ook gemaak. En dis die proses van mitose. Want jy wil tog hê as jy been gebreek het, wil jy tog nuwe selletjies, nuwe beenselletjies vorm wat die regte kromosoomgetal hê. Anders gaan hy nie dieselfde lyk en dieselfde funksie verrig nie. So jy wil identiese beenselle hê wanneer bene herstel, identiese bloedselle hê wanneer die bloed verloor, identiese dit en dit en dit ensovoorts ensovoorts. So ja, en dan kry ons 'n derde prosesie wat bekend staan as vervanging. Nou vervanging is wanneer jou selletjies soos byvoorbeeld jou buitenste velselle wanneer daai selle verloor. Jy doen dit droog uit en dan krimp dit en dit skilfer af. So jy wil nuwe vel die hele tyd maak. So dit is wat vervanging beteken. Okay, so die sel het nie beskadig nie, hy het maar net van ouderdom. Het hy verweer.
of achteruit gegaan. Dan behalve hierdie drie, is dan natuurlijk een vierde stap ook. Alright? Of een vierde doel van mitose. En dit is wanneer baie primitieve organismes, gewoonlik jou eencellige organismetjies, verdeel, soos bakterie. Okay? Bakterie breek net middel deur. Dis wat hulle doen. En die bakterie wat gevorm word, is identisch aan die oorspronkelijke moedercel. En dis waarom ons verwijs na hierdie proces as ongeslachtelike voortplanting. Okay? So die proces word gebruik vir ongeslachtelike voortplanting. Cool man, cool. Alright, kom ons maak 'n bietjie skoon hierso, en dan kan ons aanbeweeg. Volgende ene daar. Ai, tou, nou wat is hierso het, is, as die woordkie kromosome. Nou, dit is een woord wat baie gebruik word, en dit is baie belangrik dat jy precies weet wat het is. Nou, in graad 9 het julle geleer, as een typische cel, binnen die cel is daar een celkerring, as een kerring lichaampie, dan sit jy met IER, jy kan sit met mitochondriums daar so, jy kan sit met chloroplast, as die plantcel is, vacuole, enzovoorts. Maar jylle het geleer van hierdie celkerring, en binnen die celkerring het jylle geleer as genetisch materiaal. Alright, so daar is die celkerring nou, is die area gee wat is hier so vergroot het. Okay, dis hy wat vergroot is daar. Groot celkerring. So in any case, lê ons genetische materiaal, en ons genetische materiaal is hierdie lang dun stringkies. DNA kan homself rangskik as hierdie lang dun stringkies, en dan noem ons die stringkies chromatien. Alright, en wanneer een cel gaan verdeel, wanneer een cel aan die einde is van sy levenscyklus, stel het so, en hy moet begin verdeel, sodat hy kan groei of herstel of vervang, dan gaan hierdie chromatien gaan dan sy vorm verander. Kies, met ander woorde, DNA gaan homself herrangskik in hierdie strukture wat bekend dan staan as 'n kromosoom. Alright, so ja, chromatien, lang dun stringetjies, en dan kry hierdie korter, dikker bene, wat aan jou kromosoom gaan vorm. Ons sal nou kyk na die meer gedetailleerde struktuur daarvan. Ok, dan sal jy hierdie woordjie sien, is maar histone. Ok, dis maar net van interessantheid, dat hierdie lang dun stringetjies wat jy nou hierso sien, hierso in hierdie selkern van ons, daar is die lang dun stringetjies, is opgebouw uit hierdie geel streepjies. En die geel streepjies, jy nou verder groter maak, ga jy sien, dis jou DNA. So dis DNA basis wat homself so rangskik, maar dit wat die DNA by mekaar hou, is hierdie ronde strukture. En hierdie ronde strukture is een speciale soort proteïen, wat bekend staan as histone. Haai tou, mooi man, kom ons stap weer verder. Julle is weer slim vandag, julle hou mooi by. Alright, so weer eens, hier sit ons vir ons cel, dat ons vir ons celkerring, hier sit ons genetische materiaal, en as ons net kyk na ons genetische materiaal, as julle sien, dit bestaan uit DNA uit. So hierdie DNA, soos ek sê, kan homself rangskik in die vorm van chromatien, hy kan homself rangskik in die vorm van chromosome. Ook interessant om op te let, wat nogal belangrik is, maar dit gaan julle baie meer doen in graad 12, is die feit dat hun DNA string een versameling gene is. Ok, en die gene, elke gene wat jy so sien, verteenwoordig een eienskap. So eintlik, as jy mooi daaraan dink, is DNA is 'n resepteboek. Alright, en elke resep staan bekend as 'n gene, en elke resep maak mos 'n spesifieke soort dis, of het voorgereg, hoofgereg, nagereg is, maar die dis is 'n gene. Alright, so in plaas van 'n dis in die kombuis, gaan die gene wees 'n eienskap, soos jou haarkleur byvoorbeeld, of jou lengte, of jou geslag, of die normale funksionering van jou pankreas, ensovoorts. So ja, so bestaan ons uit een klomp gene, uit derduisende gene. Kijk, dit kan enig iets wissel van 20 tot 25.000 gene uit, wat ons uitmaak. Maar elk een van hierdie gene is die resept vir die maak van 'n proteïen. En die proteïen gaan verantwoordelik wees vir 'n enkele eienskap. Alright, het sy die eienskap funksioneel is, of het sy die eienskap struktureel is? Alright, so, as ons nou weer gaan teruggaan, en ons gaan kyk na hierdie woordkie, julle sien, daar is nou 'n nuwe woordkie, chromatiet. Nou, as die lang, dun stringetjies, wat julle nou gesien het, die chromatien, kom ons teken sommer een lekker chromatien stringetje gauw hier in. Die lang, dun stringetjies, die chromatien. As dit korter en dikker word, met ander woord, die DNA rang skik homself beter, dan kry jy hierdie struktuur. Alright, en dit staan bekend as 'n chromatiet. Ok, so moet nie die mekaar raak met die goeders, daar is nie een probleem nie. Nou, hierdie oukies, kom ons vat soma geel. Nou, op een stadium gaan hierdie lang dun stringetjie homself repliseer en een identische kopie maak van homself.
Okay, identiese kopie. Nou, hierdie twee stringe saam, hulle is nou maatjies. Hierdie twee stringetjies saam gaan korter word en dikker word en dan gaan die struktuur sigbaar raak as dit. Right. En dit staan nou bekend as 'n dubbelstring kromosoom. Right, want hy bestaan nou uit twee draadjies uit 'n geelietjie en 'n swartetjie. Hierdie sou nou die swartetjie gewees het, hierdie sou nou die geelietjie gewees het. Right. So as jy so tipe struktuur sien wat bekend staan as 'n dubbelstring kromosoom, want hy bestaan uit twee stringe uit, 1, 2. Right, dan weet jy die sel is besig om te verdeel. Right. Want dit is een van die prosesse wat moet plaasvind vir 'n sel om te verdeel. Is jou genetiese materiaal, daai lang kromatien stringetjies gaan elkeen verdubbel. En dan raak hulle korter en dikker en sigbaar as hierdie struktuur hierso. Soos ek sê, as jy dit sien, dan weet jy sel is besig om te verdeel. OK, maar nou sê my net 'n paar byskrifies hierso. Ons noem hierdie lang ding dingetjie kromatied. Soos jy twee van hierdie kromatides het en is gekoppel met 'n sentromeer. OK? Dan beteken dit ons het nou 'n dubbelstring kromosoom en daar's ook 'n ander naam daarvoor. Ons noem dit 'n homoloë kromosoom, maar dit sê julle sommer nou-nou sien gou. Right. Cool. Skryf aan. OK, nou wat jy hierso sien is dis ook in julle boeke. Jy moet weet dat elke sel in jou liggaam verkeer in wat bekend staan as 'n sel siklus. Right. En 'n sel siklus is wanneer 'n sel sy funksies verrig, wanneer hy groei, sy funksie verrig en dan wanneer hy gaan verdeel. Om te groei, om te herstel of te vervang. Alright. Of tydens ongeslagtelike voortplanting. Nou ons noem hierdie hele siklus wat deur 'n sel gaan, sy sel siklus. En die grootste gedeelte van die sel siklus, die grootste wat hierso nou hierdie ligpersige kleur is, die grootste gedeelte daarvan is wat bekend staan as interfase. Alright. So in die interfase groei hy en dan aan die einde gaan DNA gaan dan repliseer soos die sel homself regmaak om te begin verdeel. Okay, maar die grootste gedeelte van 'n sel se sel siklus is sy interfase. En dan sê jy sien wanneer die sel fisies gaan verdeel, seldeling, dan is die proses mitose. En mitose bestaan uit vier fases uit. 1, 2, 3, 4 fases. En aan die einde van daai vierde fase vind daai hierdie prosesie plaas. En daai prosesie staan bekend as sitokinese. Okay. Dis daai prosesie daar. Dis waarvan ek praat. Okay. So mitose bestaan uit 1, 2, 3, 4 fases uit. OK, en ons gaan nou individueel kyk na daai fases. Wat gebeur in elkeen daai fases om te verseker dat daai moedersel wat gaan verdeel twee identiese dogterselletjies gaan vorm. Alright, cool. OK. Nou, soos julle op die vorige slide gesien het, as ons net gou teruggaan, as julle sien daarso, in interfase gebeur daar replisering van DNA, want daai sel is op pad om te verdeel. So as julle nou hierna gaan kyk, dan moet die genetiese materiaal in die selkern, daai lang dun stringetjies, daai kromatien stringetjies, moet elkeen 'n kopie maak van homself. OK. So hulle gaan, ons noem dit DNA replisering. So dis 'n proses wat julle in graad 12 gaan doen. Al wat jy vir nou hoef te weet, is dat daai enkel DNA stringetjie homself net verdubbel. Hy maak 'n kopie van homself en omdat jy 46 gehad het, 46 kromosome in jou kern en hulle elkeen verdubbel, gaan jy by einde sit met 92 van hierdie lang dun stringetjies, maar hulle gaan groepeer as maatjies. Daai ouetjie vir hom gemaak het, dan gaan hulle by mekaar bly. As die ander ene volgende ene gemaak het, dan gaan hulle twee by mekaar bly. Alraai. Dan het jy ook geleer by tussen plant en diercelle verskille tussen plant en diercelle is by diercelle sit jy met hierdie strukture wat bekend staan as sentriole. OK. En sentriole is so saamgerangskik in 'n struktuur wat dan bekend staan as 'n sentrosoom. So hier sentrosoom is hierdie kombinasie van sentriole. So daar's 'n sentrosoom en daai is ook 'n sentrosoom. OK. Uitsa. Gaan maar gou terug. So ja, dis sentriole en hulle gaan 'n baie belangrike rol speel in seldeling. Dit wat julle gesien het vir hierdie jare julle notas, toe dan net gestaan sentriole betrokke by seldeling. Nou sien julle in graad 10, leer ons nou vir jou van presies wat hulle doen. Kyk tydens seldeling. Nou right. Kromatien met ander woorde, hy dang te dun lang stringetjies, hy 46 van hy stringetjies, gaan elkeen repliseer. So jy gaan dan sit met 92 van hierdie ouetjies. Kyk, ons weet ons te kern liggaampie, ons weet ons te kern membraan en dan weet ons ook ons te selmembraan hier aan die buitekant met sitoplasma ensovoorts ensovoorts. Alright. Nou, die eerste fase is 'n fase wat bekend staan as profase. OK, daar's is hy profase. En daar's 'n regte prentjie van hoe 'n sel lyk wat verkeer in profase.
Nou, daar is verskeie dinge wat moet plaasvind tydens proefase en jy moet weet. Onthou net hierdie sel het begin om te verdeel. So daar's verskeie prosesse wat moet plaasvind vir dit om te kan gebeur. En een van die dinge is natuurlik jou sentriole beweeg na die teenoorgestelde pole. So op hierdie stadium het jou sentriole ook verdeel. So jy het gewoonlik 'n paar sentriooltjies. Kyk, daar's gewoonlik net 'n paar sentriooltjies wat daar sit. Daar is 'n sentriool en dan is daar nog 'n sentriool. En dan het daai paar sentriool wat daar so sit, het ook verdeel en hy het twee pare gevorm. Kyk, daar is 'n paar. En daar is jou ander paar. Bietjie lelik en bietjie groot, maar jy kry die idee. So hulle het ook verdeel. So dat een van die pare beweeg na die een kant van die sel en 'n ander paar beweeg na die ander kant toe van die sel. En dit staan bekend dan as jou pole. Kyk, jou teenoorgestelde kante van jou sel, daai areas daar, daai en daar. Dit staan bekend as jou pole. So jou sentriole verdeel en dan beweeg een paar na die een pool toe en ander paar beweeg na die ander pool toe. Cool. En dan wat die sentriole ook vervorm, is hulle vorm hierdie stringetjies. En hierdie stringetjies staan bekend as spoeldrade. OK. 'N Ander naam vir hulle is myofibrille. Nou ek hou van die woord myofibrille want myo beteken spiere, verwys Latyns wat verwys na spiere toe. So hierdie filamente gaan op stadium verleng en hulle gaan op stadium verkort. En dit is presies wat die filamente van jou spiere ook doen, as hulle verleng en verkort. So dis hoekom ek hou van myofibrille want dit sê vir jou die aksie, dit wat hulle gaan presies doen. Die funksie wat hulle gaan verrig. So as dit sentriole daarse wat opbreek, natuurlikstelle pole te beweeg en dan gaan hierdie sentriole begin so lank spoeldrade vorm. Okay, en dan dit is natuurlik ook 'n kernliggaampie, daai ouetjie daarso wat begin om te disintegreer. Jou kernmembraan gaan begin afbreek en ook disintegreer. Hy gaan mettertyd verdwyn. Jou kromatienstringer, daai lang dun kromatienstringetjies wat jy gehad het, daai langetjies wat gerepliseer het. Okay? Hulle gaan verkort en verdig. Dan raak hulle sigbaar as hierdie vetterige ouetjies, prentjies op baie lelik hoor. Maar hulle raak dan sigbaar as daai. So en dit is dan nou bekend as ons kromosome, maar omdat hulle bestaan uit twee identiese helftes uit, twee identiese kromatides uit, noem ons hulle nou net homoloë kromosome. Alraight. So dis 'n homoloë kromosoom. Homo beteken dieselfde. So hierdie twee kromatides is identies aan mekaar. Daai ene en daai ene is identies. So dis 'n homoloë kromosome. So jou lang dun kromatienstringe wat gerepliseer het tydens interfase verkort en verdig en dan raak hulle sigbaar as hierdie strukture. Presies soos wat daar staan, kromatien verkort en verdik en raak sigbaar as homoloë kromosome. So daar's 'n homoloë kromosoom wat jy daarso het. OK. Jou kromatides word ook aan mekaar gehou deur 'n strukture wat bekend staan as sentromere. En dan 'n ander ding is wat ook plaasvind tydens profase. Onthou profase is 'n klomp dinge wat gebeur. Maar nog iets wat nog steeds plaasvind is daai sentromere wat julle daar se sien. Dit koppel aan die spoeldrade. Right, so sentromere begin so lank heg. So met ander woorde jou homoloë kromosome begin dan ook heg as ek nou met teken daarso, dan begin hulle heg aan hierdie met hulle spoeldrade. Is 'n lelike kromosoom daai. Ons kyk was 'n mooier een kan teken daarso. As dit hy. Right, so dis nog iets wat gebeur. Is daai sentromere wat jy daar so sien, daar en daar en daar en daar. Daai sentromere begin heg aan hierdie spoeldrade. Alraight, so daai het jy dit. Verskeie prosesse wat alles plaasvind tydens profase en dit is baie belangrik vir julle om dit te weet, hoor. Cool. Alraight, as ons nou kyk na ons volgende fase, metafase. So om daai eerste een was profase, die volgende een is metafase. Nou daai spoeldraadjies wat jy daar so het, daai spoeldrade, dis hoekom ek sê gou van die woord myofibrille. Want daai spoeldrade gaan verleng en dan gaan dit daai homoloë kromosome wat geheg was aan die spoeldrade begin dan stoot hulle in die rigting van die ewenaar. So wat tydens metafase gebeur is hierdie kromosome, hierdie homoloë kromosome rangskik op die ewenaar. Alraight. Die ewenaar is hierdie denkbeeldige, kom ons teken sommer vat sommer geel. Is hierdie denkbeeldige area wat hier so sit, die middel van 'n sel. Alraight. Net soos wat hierdie aardbol vir ons 'n ewenaar het, wat ons aardbol verdeel in 'n noordelike en 'n suidelike hemisfeer. So sit ons in daai middelste sone wat bekend staan as 'n ewenaar. En dis op daai ewenaar wat jou homoloë kromosome gaan rangskik. Maar jy moet nou kyk hoe hulle rangskik, want hulle rangskik so dat daar kromatides weerskante is. Daar's 'n volledige kromatied aan die bokant van die ewenaar
en 'n volledige kromatiet aan die onderkant, volledige een bokant, 'n volledige een aan die onderkant. Alright. So ja, dit is dit. Iets maar net nog prentjies weer eens van hoe dit regtig lyk in 'n sel wat besig is om metafase te ondergaan en daar se ook. Hier kyk jy baie mooi die klomp spoeldrade en verskriklik baie van hierdie myofibrille of spoeldrade. En daar kyk jy baie mooi die homoloog kromosome sien wat op die evenaar rangskik. Daar is hy. Stap aan. Okay, anafase is ook maar min wat gebeur tydens anafase. Is omdat jou homoloog kromosome so gerangskik het met kromatides, weerskante van die evenaar. Wanneer jou spoeldrade nou wat hierso afhardloop, wanneer jou spoeldrade of jou myofibrille nou verkort, dan trek hulle die kromatides, die individuele kromatides, wat op een stadium deel was om homoloog kromosoom te vorm, gaan nou opbreek. So jy gaan nou kromatides hê, individuele kromatides hê, wat na die teenoorgestelde pole te beweeg. Maar onthou net, hierdie oudjies is allemaal die daai enetjies identies aan daai ene is identies aan daai ene, daai ene is identies aan daai ene, as gevolg van replisering, wat ons plaasgevind het tydens interfase, wat voor die tyd plaasgevind het. Alright, so, eerste fase was proefase, tweede fase metafase, derde fase is nou anafase. Ok, mooi man, daar weer eens, rechte selletjie, jy kan duidelik sien, hoe hierdie individuele kromatides nou besig is om weg te trek van mekaar af. Mooi man, ek is blij julle verstaan. Lekker. Ok, volgende ene keer is telofase, dis jou laaste fase wat hier so plaasvind. Onthou nou die vorige fase, as jy nou mooi gaan kyk, ons kromatides het weggetrek tydens anafase, het beweeg na die teenoorgestelde kant toe van jou sel. Alright, gerangskik. So, omdat hulle nou by die teenoorgestelde kante is, nou begin jou kernmembraan, daai kernmembraan stukkies van die kernmembraan begin weer verskyn, jou kernliggaampie begin verskyn, sodat jy weer 'n selkern kan vorm aan hierdie kant, en presies dieselfde aan hierdie kant, 'n selkern sit in vorm. En dan, baie belangrik, is daar vorm dan 'n insnoering. Alright, nou ek gaan julle nou en na so 'n bietjie meer detail gee, maar daar in dierselletjies vorm 'n insnoering, en dan by plantselle vorm so 'n dwarswand of 'n selplaat. Okay, dit is presies waar daar se staan. Nou by dierselle is dit so, is 'n soort spiervesel, ons noem het aktien, wat net saamtrek. Daar kan jy baie mooi sien, daar is sitters aan die een kant, met ons een sel wat besig is om te vorm, en daar is sitters met die ander sel, en daar is jou scheidingsarea, waar daar is gaan wees, om uiteindelik jou twee aparte selletjies vir jou te gee. Mooi man, alright. Kyk, hier is die proces van cytokinese. Nou, soos ek sê, cytokinese is hierdie, is waar jou cytoplasma, en sy organelle, jou cytoplasma en al die organelle, van wat eens een sel was, gaan begin skei. Alright, en dit is cytokinese. Alles wat ons dusver gedoen het, pro, meta, ana, is te doen met jou genetiese materiaal, jou inhoud van jou selkern wat skei. En jou inhoud van jou selkern wat skei, so dit staan bekend as, kom ons kyk so mee, dat julle so maar kyk hier in die onderkant, dit is karyokinese. Alright, as jou kern sy inhoud skei, wanneer jou cytoplasma en al die ander organelle skei as gevolg van hierdie insnoering, dan noem ons dit cytokinese. Kwaai man, cytokinese. Alright, so, kerels, onthou maar net dit, proefase, as jy mooi daarna kyk, is proefase amper die teenoorgestelde. Hier waar jou kernmembraan vorm, het jou kernmembraan verdwyn proefase. Hier is waar jou kernliggaampie vorm, het jou kernmembraan verdwyn. Hier sal sien, die spoeldrade is nou, hier sal begin heeltemal verdwyn, waar het gevorm het tydens proefase, ensovoorts, ensovoorts. So is baie teenoorgestelde prosesse. Maar op die uiteinde van hierdie wonderlike proses van mitose, sit jy natuurlik met twee identiese dogterselletjies, wat gaan vorm. So ja, cytokinese, wanneer die cytoplasma natuurlik skei, so ek sê, het ek net een mooi prentjie vir julle gewys, in die diercel is daar spierfilamente aktien, wat net begin saamtrek, en dan die selletjie opbreek in twee. Ok, amper soos jy wat een ballonnetjie met water in het, gaan knyp met jou vingers in die middel, en dan vorm hier die twee bolliekies hier langs die kante. So ja, dan kan jy met mama sê, vir jou mama gaan wees, mama kyk, ek het so pas een insnoering gevorm, hier in my diercel. So ja, en dan by plantcelle vorm as een selplaat, daar is een mooi rechte mikrograaf, van een selplaat dat besig is om te vorm. Ok, daar is nog ene keer wat besig om te vorm in plantcelle. Ek kan ook soma mooi sien die reëlmatige structuur hier so, teenoor diercels een meer onreëlmatige structuur. Right, so insnoering, en dan een selplaat of dwarswand wat vorm by plantcelle.
Alright. Hier is maar net een paar prentjies wat ons gewoonlik in die praktische examens of wat ek al vra aan die einde van die jaar gee vir julle die prentjies. Maar ons sal vir julle duidelike prentjies gee dat soos bijvoorbeeld daai nie. Jy kan ons nou duidelik sien dit is anafase wat daar plaasvind waar jou genetiese materiaal besig is om te skei. Daar is nog een voorbeeld van anafase, nog een voorbeeld van anafase. Okay, so daar is een hele klomp voorbeelde. En dan kry jy hierdie bijvoorbeeld. Dit is metafase. Daar kan jy sien jou homoloog-chromosome wat rangskik op die evenaar. Jy kan nou nie die homoloog-chromosome sien nie, maar jy weet dit is homoloog-chromosome. En daar weer eens, rangskik hulle op die evenaar daar so. Hierso kan jy sien, dit is twee kleiner selletjies. So daar is een vorm vir jou dwarswand of jou selplaat hier by die plantselle. So jy kan jou self met gemakkelijkheid sê dat dit telofase is waar daar sig op plaas gevind het. En hier waar jy sit met die groot selle, daar sit jy ook nog met die groot sel. Jy kan sien jou kromatien is ook nog besig om daar so sigbaar te raak as kromosome, as lieflike proefase fotoekie daar so, vroeë proefase, proefase ensovoorts ensovoorts. So ja, dit is maar net 'n manier om jouself net lekker te sit en toets. As jy kyk na hierdie oukies. Kwai, daar is nog 'n gedeeltekie wat jy ook moet ken wat in die boeke is, is dan bekend as kanker. So op 'n stadium kan dit wees dat jou selletjies net begin verdeel, onbeheerst. Hulle verdeel en verdeel en verdeel die hele tyd. En dit maak het dan verskriklik moeilik vir jou aangrensende selle om normaal te functioneer. Want hierdie selletjies vorm dan later in 'n bolselle, hierdie selletjies het onbeheerste mitose ondergaan. En dan in die area, dan noem ons dit dan 'n tumor. Soos jy nou hier bijvoorbeeld kyk na hierdie prent hier aan die onderkant, daar is 'n selletjie wat net eweskielik onbeheers gaan begin verdeel. En dan vorm hierdie area van klomp van hierdie selletjies wat bekend staan as nou as kankerselletjies. Alright. En daar is 'n groter area. En dit verwys dan natuurlik na gewasse vir tumor. En die probleem is met hierdie is hierdie selletjies kan fisies versprei word deur jou bloedstroom. Wat hier so afhardloop, jy hardloop jou bloedstroom. En dan kan kanker versprei na ander gedeeltes toe van jou liggaam. En dis waarom het belangrik is, dat as jy iewers in jou liggaam gediagnoseer word met kanker, is die mense toets onmiddellik om te kyk, luister jy die kanker hier versprei nie, en as die versprei het, jy probeer dit isoleer in 'n spesifieke area. En somtyds moet jy actually jou orgaan of strukture verloor om te keer dat jy die kanker op ander plek in jou liggaam kan kry nie. So ja, goedaardige kanker, dit kan ons ook kry, so jy sit met die onbeheerste mitotiese verdelings, maar die kanker skep nie 'n probleem nie, alright, so dit dring nie weefsels binne nie en word deur 'n kapsule omsluit, so hy word basis beperk, geïsoleer, en dan skep nie probleme nie, dan is hy goedaardig, maar wanneer hy nie omsluit word deur 'n kapsule nie en fisies weefsels kan binne dring en ook versprei na ander weefsels te via jou bloedstroom, dan noem ons dit kwaadaardige kanker. Alright, so dit is nie baie lekker enekie om te kry nie. Nou is daar net hierdie woordkie metastase, is wanneer hierdie fysische beskadigde selle weefsels of hierdie kankerselletjies kan versprei met die bloed. Alright, so daar is as hy. Het ek maar net so lysie gemaakt van karsinogeniese agense, en as klomp, ek bedoel, jy word nie noodwendig gebore met kanker, jy kan ook natuurlijk, meeste kankers word verkry dier die verloop van jou lewe, want jy stel jouself bloot aan karsinogeniese agense. Jy kan het kry as gevolg van ouderdom, waar jou selletjies net eweskielik begin verdeel. Sigaretrook, ek weet dat jy sigarette aansteek, bevat dit 40 plus, of skep jy 40 plus karsinogeniese chemikalie, en dis een van die redes waarom ek ophou rook, het is gevolg daarvan. Alright, en dan blootstellings aan kankergewende chemikalie, besoedeling kan lei, bestraling, oorerwing. Jy sal sien as jy gaan vir ekstrale, dan omdat die ouens wat die ekstrale doen, so dit gereeld doen elke dag, moet hulle self beskerm met een loodpak, of hulle gaan in een kamer en een ekstra aparte hokkie in. Jy word net een keer blootgestel aan, so dit is nie vir jou probleem nie, maar vir hulle wat langtermijn blootgestel is, moet hulle self beskerm. So ja, jy kan het actually oorerf ook, hormonale wanbalanse kan daar toe lei. Ons weet ultraviolet van die son af kan velkanker veroorsaak, so ja, soek, hou maar net hierdie in gedagtes, maar net van interessantheid hierdie. Right, en dan die behandeling daarvoor, vroegdag diagnose, as jy sê, kan lei, dit is altyd baie belangrik, om, jy ken jou lichaam, as jy weet as iets nie lekker nie, jy voel een knoppie, jy was anders, dit is een rede waarom meisies ook, hulle borste moet ondersoek, jy jou lieste, jou oksel areas, moet ook voel vir,
kankers van oreelmatige knoppen. En dan moet jy jezelf gaan toets. Gaan vind uit wat is fout. En moontlik as het kanker is en is vroegtijdig gediagnoseer, kan hulle vir jou help. So ja, maar as verskeie maniere wat hulle fysisch vir jou kan help, en dit is, hulle verwijder die area, chirurgisch. Je kan gaan vir chemotherapie, of je kan gaan vir radiotherapie. Alright, so dis verskillende.